Hoe lyk julle toekomsplanne as dit kom by live shows, nuwe albums? Ek weet julle het nou vir Eindbestemming uitgebring, weer eens 'n ongelooflike album. Ons kan nie genoeg daarvan geluister kry nie, veral by NMH en by Blitz Focus en so. Hoe lyk julle toekomsplanne? Ons bring nou nog 'n album uit. Hy is klaar opgeneem, so ons werk net in die mixes. En ons sien baie uit na dit. En ons launch hierdie jaar ons grootste show ooit in die Sun Arena in Pretoria. Ons noem dit Spoegwolf op ys, soos Disney on Ice. En dit gaan 'n klomp Kersfees en ys en sneeu en winterdinge wees. So dit gaan baie cool wees. Dit is 'n groot ice rink van 'n rock show. Okay, jy sê winter, Spoegwolf on Ice. Ek weet julle het 'n liedjie Winter. Is dit soos 'n seisoen wat 'n spesiale betekenis het vir jou? Dit is vir ons nogal, weet, ons kom uit die Paarl uit en die Paarl is somer vir die hele Boland eintlik, in Stellenbosch ook is die somer, ek kan nie die regte woord daarvoor kry, kak. So ons like winter. Maar